Ek wil vanoggend vir ons 'n stukkie saam lees, baie bekende verhaal hier vroeg in die Bybel. Ons weet almal, Moses het die volk gebring tot by die Jordaan, maar hy mag nie saam met hulle in die beloofde land ingegaan het. En toe word sy mantel, sy verantwoordelikheid word op Josua gesit, né? En nou is hulle by daai punt om deur die Jordaan te gaan. Nou, geestelik het ons dit nou nog altyd maar ook gebruik, selfs by begrafnis. Dan sê ons gaan deur die doodsjordaan, né? In die beloofde lande. So, daar's nou baie mooi simboliek vir ons ook hierin. Maar hier het iets gebeur wat baie te doen het met ek en jy se lewe. Ons lees daar van vers 4. En toe die hele volk die deurtog deur die Jordaan volëindig het die Here met Josua gespreek en gesê: neem vir julle uit die volk 12 manne, uit elke stam 1 man. En gee hulle bevel en sê: neem vir julle vandaar uit die middel van die Jordaan, van die plek waar die voete van die priesters vas bly staan het, 12 klippe. En bring dit saam met julle deur en sit dit neer by die slaapplek waar julle vannag gaan oorbly. Toe het Josua die 12 geroep, wat hy die kinders van Israel uit elke stam 1 man aangestel het. En Josua het vir hulle gesê: trek uit voor die ark van die Here, julle God, tot binne in die Jordaan en tel vir hulle 'n klip op, elke man een op sy skouer, volgens die getal van die stamme van die kinders van Israel, sodat dit 'n teken onder julle kan wees. As julle kinders later vra en sê: wat beteken hierdie klippe vir julle? Moet julle vir hulle sê: omdat die water van die Jordaan afgekeer is voor die verbondsark van die Here by sy deurtog deur die Jordaan, die water van die Jordaan is afgekeer, daarom is hierdie klippe as 'n aandenking vir die kinders van Israel vir ewig. Tot sover die woord van die Here. Kom ons bid saam. Vader, wanneer ons na U kom, dan wil ons vanoggend uitroep die werklike diepe betekenis van die Bybelse uitroep: Abba, Vader. U is ons hemelse Vader. U is God. U is die groot ek is. En Here, U het bemoeienis met ons. Ons het besing dit wat Jesus kom doen het om ons te versoen met God, deur vir ons aan die kruis te sterf. En daarom kan ons vanoggend ook vertrou op die Heilige Gees, wat ons gaan lei in hierdie boodskap, in die woord, en ons harte sterker maak. Dankie Here, U hoor ons. Dankie dat U omgee vir elke een wat hier sit. Here, die pyn wat sommige moes deurgaan die afgelope ruk, verlies van familie, geliefdes, kennisse, Here, dit is altyd swaar. Maar U sê U is die balsem van Gilead, die salf wat hierdie pyn draaglik maak. U is die een wat ons optel en ons deurdra. Dankie daarvoor. Dankie dat U hierdie plek seën, dat U die personeel seën, en dat hierdie mensies elke een sal beleef hoe naby U aan hulle is elke oomblik. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Die boodskap wat die Here op my hart gelê het is: los 'n nalatenskap.
los 'n nalatenskap, né? Engels sê 'n legacy. Iets wat geherinner aan kan word. Nou het Josua gesê, as julle kinders julle sou vra, wat beteken hierdie klippe? Dan sê julle. Ek het baie keer in leierskapopleiding, waar ek met groot kerkleiers gesit het en opleiding met hulle gedoen het, was een van die vrae wat ek vir hulle gevra het, gestel, dis vandag jou begrafnis. As twee vrae. Wat wil jy sê, wat los jy op aarde? Wat gaan die ander mense om jou sê, wat los jy? Dis twee baie belangrike vrae. Jy sien, ek doen heel wat begrafnisse, en wanneer jy iemand begrawe, dan wil mense oor die verlede van hierdie persoon praat. Hulle herinner iets. In die fotos wat ons wys, die geleentheid wat ons benut om iets te sê oor hierdie persoon. En die vraag is, wat gaan hulle van jou sê? Waarvoor gaan jy onthou word? Ek het vir julle half so in die begin in my boodskappe het ek die hele tyd vir julle verduidelik, jy is nie maar net per ongeluk op aarde nie. Jy is doelmatig geskape. God het die asem wat jy het as 'n babietjie, daar toe die dokter jou so uitpluk en jou so wek gee om te asem te haal, het God daai asem vir jou gegee of hy kon dit terughou. En dit is net God wat daai asem van jou gaan terugvat as jy die dag moet gaan. Dit is net God. Niks anders kan jou asem wegvat. Maar hy sê in Psalm 139, ek ken jou naam. Hy sê, hy ken selfs die hoeveelheid hare wat jy op jou hoof het. Klink vir ons rasioneel, as ons rasioneel dink, dan dink ons, nee, frek, dis al 'n bietjie heavy, hè? Miskien bedoel die Bybel dit nou nie so nie. Dan verstaan ons nog nie wie God is. Jy sien, hy is nie 'n mens nie. Hy werk nie met ek en jy se beperkte breinkrag nie. Hy is God. Almagtig, ewig, onveranderlik, heilig. En hierdie God sê, wat moet van jou onthou word? Nou hierdie verhaal het reg deur die Ou Testamentiese geskiedenis, het hierdie verhaal in die families geloop. Elke aandete, fees, wat nou Pasgafees of wat ook al was, dan het hulle hierdie verhale weer herhaal. So hierdie stories was nie nou net iets wat afgehandel is en dit was verby en almal het vergeet nie. Dit was oorvertel en oorvertel en oorvertel. Wat beteken daai klippe? En as ek nou in die begrafplaas loop, dan kyk ek na die grafstene en ek vra, wat beteken dit wat daarop staan? Was hierdie persoon werklik in verhouding met Jesus? Of het ons hom maar net probeer politoer gee om dit mooi en sag te laat klink? Maar die realiteit is, wat en wie is jy? As jou kinders jou later sou vra, wat beteken dit? Wat wil jy hoor? Nou,
Ons lewens kan ons so in blokkies opdeel. Jy weet, die dag wat jy gebore is, kom ons sê van 0 tot 20, né? Was 'n fase in jou lewe. Jy het groot geword, later begin kruip, loop, en toe het jy uit breintjie begin werk, en jy het jou persoonlikheid begin uitwys en leef, en jy het baie goed ervaar, goed en sleg. Party mense hartseer, meestal sleg, en ander weer was heel reg, okay. Maar jy het groter geword. En toe kyk ons daar so van 20 tot 40, toe was dit 'n ander fase in jou lewe, en gewoonlik is dit wanneer jy jou loopbaan jaag, of wanneer jy getrou het, en wanneer jy ergens op pad heen was met jou lewe. Daar het ook goed gebeur. Goed of sleg. Maar in elke van daai fases het jy ergens 'n klippie neergesit. Wat het jou kinderjare beteken? Wat het jou jong volwasse lewe beteken? Dan kom ons hier na 40, na 60, toe jy by 60 kom, dan voel jy nou begin bietjie afwentel en stadiger word. Maar daar het jy ook weer rolle gespeel. En jy het ook klippe gepak. En dan is ons in die 60s tot 80s tot 100s. En ons is in daai fase nou waar ons steeds klippe pak. Klippe pak. Vir herinnering. Julle sit nie hier in Kleinfontein Sorgsentrum op 'n waglys van die dood nie. Julle is hier om jou klippies reg te kry om te pak. Want daar was 'n paar belangrike dinge wat eintlik uit hierdie gedeelte kom, wat eintlik baie dieper was as die wonderwerk van die water wat geskei het. Die eerste ding is hierdie klip moet vertel van jou verhouding met God. Dis die belangrikste. Jy kan op alle gebiede 'n sukses gemaak het. Maar as jy gefaal het by God, dan het jy 'n miserabele lewe gehad as herinnering. So dit gaan oor God. Die Here gee vir hulle beloftes. Hy sê ek sal met jou wees soos met Moses. So ek en jy staan nie nou alleen. En ons moet nou hierdie ouderdom en die goeters wat met ons liggaam gebeur, moet ons nou soos 'n straf en 'n gewig dra nie. Hy sê ek is nog steeds by jou. Ek sal jou nie verlaat nie. Nêrens sê hy dat hierdie klei gedeelte van my liggaam, die tentwoning, die aardse tentwoning, tydelike, dat dit iets bepaal het. Dit moet sterf en stof word en in die grond val, so saad. Maar wat God na kyk is jy, daar binne in jou. Jou gedagtes, jou lewe, jou menswees, en dit staan in 'n verhouding met hom. Ja, God se grootheid was al reeds bekend. Nou, in hierdie verhaal lees ons ook op 'n stadium het Gideon 2 verspieders na Jerigo toe gestuur. En dit was van die goed wat moes onthou word, wat daai klippe van vertel. En in Jerigo moes hulle bietjie gaan bekyk wat gaan regtig hier aan, want hulle moet hierdie plek inneem as die beloofde land. En skokkend gebruik God 'n prostituut om hulle te beskerm.
Sy steek hulle weg. En God se genade kom oor daai vrou wat 'n keuse gemaak het vir die lewende God. Sy sê, ons het gehoor van julle God. Sy sê dit vir die verspieders. Ons het gehoor van julle God. Ons het gehoor hoe magtig is julle God. En almal hier in hierdie stad bewe. En toe sê sy vir hulle, ek gaan vir julle wegsteek. En sy gee hulle ook raad hoe om te ontvlug toe die koning hulle agterna sit. Maar daar was een ding wat hulle toe vra, sê vrou, ons sal jou beskerm. En jou familie, elke een. Hang net 'n rooi tou uit jou venster, sodat wanneer ons hierdie oorlog kom, dan sal ons julle mis. Andersins, as julle dit nie doen nie, dan gaan julle verwoes word. En sy doen dit. En die verhaal vertel net ons hoe God sy rooi tou uit jou lewe uithang en sê, maar ek het jou en jou gesin in my gedagte. Ek stel belang in almal van julle, want jy het gekies vir die lewende God. Daai vrou kon haar koning gekies het. Sy kon die verspieders uitgelewer het. Sy het 'n keuse gehad. Maar sy het vir God gekies. Hoe meer ek oor God dink en praat, hoe groter ontdek ek hoe min weet ons van God. Sy heiligheid. Daartoe Moses op die berg moes gaan, toe sê hy vir God, ek wil U ontmoet, persoonlik. God sê, oké, dit was so nadat hy die eerste klippe stukke gegooi het, en weer moes opgaan. Hy was baie kwaad vir Israel, want hulle het die goue kalf gemaak, en nou sê hy daarbo. Nou lees ons, daar was 'n verskriklike omgewing, die weer, die donderweer, die aarde wat geskud het, alles. En God steek vir Moses in 'n skuur weg. En hy hou sy hand oor hom en sê, jy kan my nie sien nie, want jy sal sterf. En ek dink Moses het op daai oomblik iets beleef waarna ek uitsien in die hemel, is om naby die heilige God te kom en net te sê, aan U die eer, aan U die eer. Dis die God. Dis nie 'n God wat haat nie. Hy het lief. Hy haat sonde, maar hy het die mens lief. Hy het sy seun gestuur vir ons, sodat ons met hom versoen kan wees. Maar hierdie God is ook die onderhouer van die skepper. Dis die God wat ook hoor as ons roep. Dis hy wat jou uit gevare uitred. Dis hy wat jou uit 'n siekbed uit sal laat opstaan. Dis God. Maar alles volgens sy wil. Maar dit vertel dan iets anders ook. Daai klippe vertel van heiliging, selfreiniging. Jy sien, dis die oomblik wanneer God in ons raamwerk werklikheid word, dan ontdek ek my gebrokenheid. En ek ontdek, Here, ek is beklad met sonde, met vlekke. Ek is nie skoon nie. Gaan kyk 'n bietjie in die Ou Testament, elke persoon wat ergens met God ontmoet het. Nou nie so persoonlik soos met Moses nie, maar waar hy in die braambos verskyn het, waar hy met hulle gepraat het deur 'n engel, was die mense reaksie, Here, ek is onrein. Jesaja het dit uitgeroep, Jeremia,
Die oomblik as ek in God se teenwoordigheid kom, dan weet ek moet rein word. En daarom is my gebed heeldag, Here, hou my rein. My gedagtes, my dade, my wese. Paulus het een droom gehad. Hy sê ek wil hierdie gemeentes van my voor God stel, heilig en sonder gebrek. Heilig. Dit is vra vir afsondering. Jy kry baie tyd hier om jouself af te sonder. Om net stil te word voor God. Ek beveel altyd aan, kry vir jou daai app van die Bybel, dat hulle vir jou lees. Sit en luister. Want die woord is dit wat jou brein maak en in jou lewe ingaan en jou voed. Dis die woord. Jy drink dit in. In Johannes leer ons, as iemand sê dat hy die sonde gedoen het nie, is hy 'n leienaar. En die waarheid is nie in hom nie. Maar as jy julle sonde bely, God is getrou en regverdig om dit te vergewe. So hy vat hy skuld weg. Ja, dis amper soos om jou gesig te was. Was jou gesig. Staan op. Leef vir Jesus. En dan is ons waar ek en jy nou is. 'n verwagting vir die ingrype van 'n lewende God. Vir alles waarvoor ons bid en soek. Jy bid vir jou kinders, jou kleinkinders, agterkleinkinders. Ons bid vir situasies. Maar wanneer ek eerstens met God ontmoet het, en ek het myself gereinig, en ek is besig met daai reinigingsproses, dan het ek die verwagting, hierdie God wat ek aanbid, verhoor my. Hy gaan ingryp. In my eie lewe kan ek vir julle lang verhale vertel. Van die oomblikke wat God in my lewe ingegryp het. En situasies verander het van dag na nag, na nag na dag. Net soos dit moes wees. Wonderwerke, wonderwerke. En hieraan gaan die klippe erken word. So wanneer ons daai klippe sien van jou lewe, dan sê ons, hier is 'n mens wat voluit lewe, wat verlos is, wat vrede het, wat goedheid het, wat daai vrug van die Heilige Gees uitlewe. Die vrug van die Gees is mos liefde, blydskap, getrouheid. En dit word daai monument van liefde. My geloofslewe, my getuienis, dit is wat ek hier los. Een van die groot predikers, ek dink ek het dit verlede keer of een keer gesê, Bobby Buchanan was 'n groot prediker in Amerika, wel hy het uiteindelik oorgegaan na Uganda of ergens, waar hy gaan as sendeling werk het, maar hy het altyd boodskappe en een van sy boodskappe wat hy geplaas het, is sê, die dag wanneer jy hoor, Bobby is dood, moet dit nie glo nie. Bobby lewe, vir ewig saam met Jesus. So hy het 'n prentjie gehad vandag. So wanneer ek vra wat het klip het hy gelos? Dan sê ek daai woorde. Hy het gesê, vir my is die sterwe
nie 'n probleem nie. Dit's eintlik 'n wins. En dan gaan jy elke dag in geloof optree. Van die oggend dat jy jou oë oopmaak en ophef, tot vanaand wat jy jou oë toemaak, leef jy in geloof. Ek het geen waarborge nie. Ek het geen ander goed as om net God te glo en elke dag in daai geloof te leef. Oomblik na oomblik. Want dan pak jy op. Israel het na al hierdie voorbereiding en hulle verwagting, God het gesê, ek gaan vir julle die water kloof, sit julle voete in geloof in die water. Toe het hulle opgepak en hulle het getrek. Jy pak vanoggend op en jy trek verder. God sê, in geloof neem jy die volgende stap. God het 'n plan met elkeen. Ek weet nie wat God vir jou sê en wat jy kan doen en nog moet doen nie. Maar God sit en kyk na jou. Hy sê, ek het alles vir jou. Ek het alles beskikbaar vir jou. Gebed, woord. Ek het vir jou nog steeds hande en voete. Wat doen jy in hierdie reis? Want dan los ons daai monumente en die nageslag gaan dit onthou. Of jy nou boodskapies opneem en vir jou familie, geliefdes stuur, dis die goed wat hulle moet hoor van jou. Dis waarin hoe ek lewe. Dis my getuienis. Ek is nie net hier in 'n sorgsentrum of 'n aftreeoord net om my ouderdom uit te sien nie. Jy's nog steeds hier met 'n doel. God het van die begin af, nog voordat die aarde geskape is, het hy van jou geweet en van vandag. As niks wat God nie weet nie. So kyk vanoggend terug en sê, Here, wat is my monumente? Wat herinneringstekens? Wat is my nalatenskap op hierdie aarde? Die Here gee vir julle genade. Amen. Vader, soms het ons hierdie stryd, om ons nie heeltemal weet, wat om alles te doen nie. Maar hierdie riglyne vanoggend, Here, help ons om net te besef, God moet eerste plek in ons midde wees. Dan moet ek in 'n verhouding met hom wees. Dan moet ek myself reinig. En seker maak dat ek U nie teleurstel nie, Here, met my lewe nie. Maar my verwagting, Here, is dat U gaan ingryp. En dan neem ek die stap. Ek doen. Ek doen. Here, U wil nie hê ons moet net weet van goed doen nie. U sê ons moet doen. Dankie daarvoor. Dankie dat ons vrygemaak is deur die bloed van die lam. Dankie dat ons met 'n wederkomsverwagting kan leef, want Jesus kom om ons te kom haal. En ons is eintlik besig om voor te berei vir die bruilof van die lam. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Geliefdes, genade vir julle en vrede. En mag nou die genade van ons Here Jesus jou toevou en met jou wees
totdat Jesus weer kom. Amen.